Hallo graad 10 en welkom bij jouw online les. Ik ben amper klaar met hierdie eerste reeks lessen. En ons wag in spanning om te hoor wat die minister en regering eindelijk beplan van wanneer ons weer terug gaan in die klaskamer. Maar voor nu gaan ons eerst naar nog een paar goedjies kyk ter middel van hierdie online lessen. So kom ons begin. Ons het nou in les 3 begin kyk na wat gebeur met salarisse en loone en ons het gesien wat salarisse en loone is, die definitie daarvan, wanneer dit gaan betaal en ons het gekyk na die nieuwe joernale, die loonjoernaal en die salarisjoernaal. Nou jy het gesien, dis eintlik net 'n hele klomp blokkies wat ons moet invul en dan op die ou einde gaan ons sê bruto salaris minus al die aftrekkings is hoe ek by my netto salaris uitkom. Wat jy wel in gedagte moet hou voordat ons nou aangaan, is jy gaan een salarisjoernaal vir die maand hê, want salarisse word net eenmaal 'n maand betaal. Maar jy kan tot 4 loonjoernale hê, omdat loone weekliks betaal word en daar normaalweg 4 weke in 'n maand is. So ons gaan nou nie meer net met 'n gewone loone of salarisse rekening werk soos wat ons altyd het nie, wat ons normale uitgawe rekening was nie. Ons gaan nou 'n paar ekstra grootboekrekeningkies bysit. Hoekom het ons hierdie klompie ekstra rekeninge? Onthou, ons het al die kolomme opgetel wat in ons loon en salarisjoernaal was en hierdie getalle is allemaal getalle wat ergens geskryf moet word. Van waar ons bruto salaris ingeskryf word, plus oral waar ons aftrekkings geskryf moet word, ons gaan ook 'n plekkie hê vir ons netto salaris en dan selfs vir die werkgewer se bydrae. Maar net gou-gou weer vinnig terwyl ons nou dink, wat is al hierdie goed? So bruto salaris is die volle pakket wat ons verskuldig is aan die persoon wat vir ons werk. Dan was daar 'n klompie aftrekkings wat ons moes gedoen het. Verpligte of nie verpligte aftrekkings nie en dan het ons die netto salaris uitbetaal. Dan was daar ook 'n paar werkgewer bydraes wat ekstra bygekom het wat in die blokkies was heel aan die einde wat ons dan ook in berekening moet bring. Nou wat hier gebeur is, 'n besigheid maak al die werknemers se stukkie betalings bymekaar. Met ander woorde, kom ons sê 'n besigheid het 10 mense wat vir hom werk. Dan gaan hy die belasting van al 10 mense bymekaar maak en net een keer oorbetaal aan SARS. Hy gaan ook die pensioenfonds van al 10 sy mense bymekaar maak en net een keer oorbetaal aan Discovery of MediHelp of wat ook al die geval mag wees. Dieselfde met pensioenfondse, met die werkloosheidsversekeringsfonds. So die werkgewer, die werkplek, die besigheid, maak al 10 die mense wat by hom werk se stukkies bymekaar en hulle gaan dan een keer oorbetaal aan hierdie plekke. Dit is beter om dit so te doen aangesien dit eintlik baie werk sou wees om elke persoon apart te betaal. As jy nou sal dink, selfs net 'n besigheid met 10 mense, as elkeen van daardie 10 mense hulle eie betalings moes doen, is daar 10 transaksies op een dag wat moet deurgaan na die SAID of die pensioenfonds of die mediese fonds. Word dit tyd en moeite spaar vir die besigheid om dan eerder almal se stukkies bymekaar te maak en dit dan op een slag oor te betaal. So as ons dan kyk na die grootboekrekeninge vir salarisse, as ons kyk na ons eerste rekening wat ek vir jou hier het en dis die gewone salarisrekening, dit bly 'n uitgawe rekening en hier gaan ek bruto salaris inskryf en die getal van bruto salaris. Goed. Nou wat het waarheen het al daardie geld gegaan? Dit is die totaal, maar 'n stukkie was vir LBS of SAID LBS vir belasting. So my volgende rekening is dan die belastingrekening. Hierdie rekening is 'n lasterekening totdat ons al hierdie gelde aan SAID oorbetaal het. Maar vir nou vir die stukkies wat ek moet betaal, R175 en sy dubbelinskrywing is dan saam met salarisse. Ook is daar 'n gedeelte van daardie geld wat pensioenfonds toe moet gaan. So in my pensioenfondsrekening, weer eens gaan ek dit as 'n lasterekening hê totdat ek die pensioenfonds oorbetaal het. Salarisse omdat dit die dubbelinskrywing is en die gedeelte wat dan na salarisse toe moet, van salarisse af moet kom.
Dan het ek 'n nuwe rekening wat ek noem krediteure vir salarisse. Dit bly ook 'n lasterrekening totdat ek daardie salaris uitbetaal het aan die persoon aan wie dit verskuldig is. So nou kan ons sê die belastingsgedeelte plus die salarisse gedeelte, ag vir die pensioenfonds gedeelte, plus die netto salaris gedeelte, hierdie drie saam is dan die bruto salaris. En dit maak sin as jy dink van hoe jou joernaal gewerk het. In die eerste blokkie het ek die bruto salaris geskryf. Dan in die blokkies wat volg het ek al die aftrekkings geskryf en as ek bruto salaris minus die aftrekkings is dan wat netto salaris was. Wanneer ek hierdie rekening of die geld wat ek dan verskuldig is aan my werknemers gaan uitbetaal, sluit ek die rekening af en dan gaan ek sê deur middel van 'n cheque gaan ek geld uitbetaal so bank KBJ en dan die R825 wat ek gaan uitbetaal. Dieselfde gaan in hierdie twee gevalle gebeur wanneer ek dan almal se salarisse, ag almal se pensioen en LBS bymekaar getel het, gaan ek die rekening afsluit deur te sê bank KBJ, ek gaan 'n cheque uitreik en ek gaan daardie betaling dan maak. As ek dan vir jou al die rekeninge in volgorde ook gaan skryf, so sou ek 'n loon en 'n salarisjoernaal hê, sal dit so lyk. So my SAID LBS rekening, onthou ons werk met 'n lasterrekening waarin ek dit vir die hele maand gaan skryf totdat ek aan die einde van die maand dit gaan oorbetaal aan SARS. So jy sal nou sien ek het 4 loones en dan 'n salarisse. Die eerste week van die maand, die tweede week van die maand, die derde week, die vierde week en die einde van die maand kom salarisse. So vir elke week gaan ek die stukkie wat aan SAID oorbetaal moet word inskryf. Ek gaan ook die stukkie wat uit salarisse oorbetaal moet word inskryf. Ek gaan dit alles bymekaar tel, oorskryf die kant toe en op een slag gaan ek al die belasting aan SAID oorbetaal deur middel van 'n cheque of 'n EFO. Dieselfde gaan gebeur met die pensioenfonds, maar nou hier kom 'n ekstra stukkie by. Hoekom, juffrou? Want elke werknemer betaal sy eie pensioenfonds en in hierdie geval het die besigheid gesê hulle sal ook 'n bydrae maak tot die pensioenfonds. So elke week in die loonjoernaal het jy 'n pensioenfonds blokkie aan die begin gehad en jy het ook 'n pensioenfonds blokkie aan die einde by die werkgewersbydraes gehad. En dit moet alles in hierdie rekening ingeskryf word. So weer eens het ek 4 weke verlone en dan op die laaste dag van die maand salarisse. Nou in elkeen van daardie gevalle het die werknemer se stukkie plus die werkgewer se bydra. Werknemer se stukkie plus dit wat die werkgewer bydra. Werknemer se eie betaling plus dit wat die werk bydra en dieselfde by salarisse. Op die ou einde tel ek hierdie hele kolom op en om met een gesamentlike cheque of oorbetaling betaal ek dit dan oor aan die pensioenfonds. Dieselfde gaan dan hier gebeur met mediese fonds. Hierdie wys net dat daar was 4 weke waarin ek loone betaal het en dan op die laaste dag van die maand salarisse. Die eerste blokkie is die werknemer se eie bydrae wat in die eerste blokkie staan en dan kom die werk se bydrae wat in die tweede of in die later deel van die joernaal staan. So die eerste deel is die werknemer se eie mediese fonds bydra. Die tweede gedeelte is die werkgewer se bydra. So daai is die werknemer, die ou wat werk se bydra, daai is die werk se bydra en so doen ons dit met salarisse ook. Op die ou einde tel ek al die stukkies wat aan die mediese fonds betaal moet word bymekaar. Dit kom oor die kant toe en ek betaal dit uit met een bankrekening. Ek gaan nou oorskuif na die tweede bladsy toe en dan gaan jy nou sien hoekom het ek sulke lyne getrek. Nou, hierdie lyne is nou net om vir jou te wys dat hierdie goed word alles dan nou gekrediteer. Dis al die aftrekkings, né? En wat het ons nou weer? Wanneer ons sê bruto salaris of bruto loon minus ons aftrekkings is hoe ek by my netto loon gaan uitkom, né? So hier is al die aftrekkings, so aan die kant moet bruto loon erns staan en ons gaan nou kyk waar dit is. Hierdie net gaga weer terug hierso, dit is nie
Jy het so noodzakelijk dat jy op hierdie stadium 100% weet wat hier aangaan nie. Ek gaan hierdie werk ook weer met jou behandel in die klas, so moenie daaroor bekommerd wees nie, en ek gaan dan stap vir stap saam met jou 'n oefeningkie deurwerk. Al wat wel belangrik is, is dat jy al met van die begrippe en van die inligting te doen kry, dat jy weet waarvan ons praat die oomblik as ons terug is in die klas. Die laaste stukkie wat moet bykom wanneer ons werk met salarisse en loone, en ek het met jou 'n bietjie gesels oor wat in die dienskontrak moet aangaan aan die begin, maar kom ons kyk net gou na die goedjies wat in die etiek opgesluit staan. So, Suid-Afrika het 'n hele klompie arbeidswetgewing wat die werknemer en die werkgewer beskerm met sekere goed wat al die partye moet doen en sekere goed wat die partye nie mag doen nie. Sou daar enige probleem ontstaan, dan kan jy die werknemer of die werkgewer na die CCMA, ons het nogals baie al van die Engels gehoor, maar in Afrikaans is dit die KBVA, die Kommissie vir Bemiddeling, Versoening en Arbitrasie, en hier sal hulle probeer om hierdie geskil of hierdie bekleierery dan op te los. So ons het arbeidswetgewing wat ons moet volg in hoe ons goeie werknemers en werkgewers moet wees. Dan is daar ook vakbonde. Nou, vakbonde beding weet beter werksomstandighede. Ja, en partykeer in die nuus hoor jy dat hierdie vakbond staak en daai vakbond staak. En dit is alles maar net maniere om te kry dat die werkgewers luister na dit wat die vakbonde wil sê. Die vakbonde is dan mense wat kollektief of almal saam beklei vir iets. Soos beter werksomstandighede, beter salarisse, beter verlof en so aan. Vakbonde kan probeer om die verhouding tussen die werknemer en die werkgewer beter te maak. Hulle is dan ook die mense wat dan gaan gesels, nee. So hulle hoor wat sê die werknemers en dan gaan praat hulle met die werkgewers om te kyk of ons by dieselfde punt kan uitkom. Vakbonde kan ook eise namens die lede instel en hulle kan hulp aanbied met gruwe of met hofsaake as jy dan aan daardie vakbond behoort. Die ander ding wat ons nou gaan kyk wanneer dit ons kom by 'n dienskontrak tussen 'n werkgewer en werknemer, maak seker wanneer jy daarby kom dat jy presies weet wat se werk is dit wat daar van jou verwag word. Jy kan nie 'n dienskontrak teken en dan na die tyd sê jy kan nie doen wat hulle van jou verwag nie, want dan was jy nie eerlik met die opstel van die kontrak nie. Dit gaan goedjies in hê soos wat se tyd of hoeveel ure per dag of per week jy moet werk. Dit gaan kyk na jou verlof, selfs dames weer eens kraamverlof of vir die manne wanneer jy ook 'n pa word, is daar goed soos 'n verlof wat die pa kan kry. Ons noem dit paternity leave in Engels. So daar is baie goed oor verlof waarna jy moet gaan kyk wanneer jy die dienskontrak deurgaan. Hulle gaan ook praat oor jou vergoeding en ek het aan die begin van les 3 ook gesê, maak seker jy sien wat is die jaar se vergoeding of die hele pakket, jou bruto salaris as ook jou netto salaris. Maar dit gaan ook 'n klousule vat oor dissipline en wat se dissipline moet daar wees en wat is die optrede as jy nie die reëls van die besigheid nakom nie. Nou, julle sal dink, in die skool leer ons vir julle net dit wat in die boeke staan, maar eintlik doen skool soveel meer as dit. By die skool en die dinge wat ons nou al by die skool doen, is alles so gemaak om jou reg te kry vir die werkplek eendag. Nou, een van die goed wat ons by die skool ook het, is ook dissipline, en as jy nie by die reëls hou nie, het ons ook sekere optredes. Nou, nie net is daar die goed daar om die skool mooi glad te laat verloop nie en almal veilig en te hou en almal te kry om te leer nie, maar ook moet jy gewoond raak aan 'n dissiplinêre stelsel en optrede saam met dit, want dit is wat jou werkgewer eendag van jou verwag. As jy nou dink dat jy jou ma skool toe kom en kom gesels oor dinge wat verkeerd gegaan het en dan gaan al jou probleme net weg, dit kan tog sekerlik nie eendag by jou werk ook so werk nie. Dan moet jy maar jou eie fights fight, nê? So dissipline en die optrede daarvan is belangrik op skool, nie net vir die skool se bestuur self nie, maar ook vir dit wat jy leer vir na skool. Die skool probeer ook vir jou ander werksetiek leer, soos hoe om betyds te wees. Jy kan nie eendag by 'n werk instap en nie op
betijds wees en nie op die tye daar wees wat hulle van jou verwag nie. Ons sê jy moet huiswerk doen, want jou werk gaan ook een dag van jou verwag om sekere take af te handel. En dit wat jy teen die einde van die dag nie afgehandel het nie, moet jy dalk dan huis toe vat. Anders gaan jy in die moeilikheid kom. Jou werk gaan ook van jou verwag om betyds te wees met jou werk. Met ander woorde, ek dink julle ken allemaal die woord deadlines. So selfs by die school probeer ons nou al om jou gewoon te kry daaraan. So as ons sê jy het 'n inhandigingsdatum van 'n taak, wees betyds en handig jou taak dan in. Ons leer jou hoe om deadlines na te kom. Ons praat daar ook daaroor dat jy vinnig maar netjies moet werk. En nie net omdat juffrou van netjies se boeke hou nie, maar eendag wanneer jy groot is en jy werk by 'n plek, gaan hulle ook netjies se volledige maar vinnige werk van jou verwag. Ons verwag ook van jou om dinge op die regte manier te doen en in verskillende vakke leer jy van verskillende regte maniere. Nou selfs net iets soos in Afrikaans waar jy leer hoe om 'n brief te skryf, want eendag moet jy dalk aan jou baas 'n brief skryf en dit moet op die regte manier gebeur. Ons probeer ook kyk dat jy oplet na jou spelling. Nie net vir nou nie, maar wanneer jy eendag in die werksplek staan of in die professionele beroepe staan, moet jy kan spel. Anders gaan mense nie jou werk kan lees nie en natuurlik nie die beste van jou dink nie. Ons leer jou hoe om navorsing te doen, waarom jou navorsing te kry, hoe om op die internet te werk, hoe om jou bronne neer te skryf wanneer jy 'n taak gedoen het of wanneer jy bronne aangehaal het. Ons probeer jou leer oor sosiale media en wat jy moet sê en mag sê en moet doen en nie moet doen nie. Alles goed omdat ons die toekoms ook in gedagte het. Het jy geweet dat jy jou werkgewer ook na jou sosiale media gaan kyk voordat hy jou gaan aanstel? So as jou potensiële baas op jou Facebook of Twitter of Instagram bladsye ingaan en hulle gaan 'n paar jaar terug, wat is dit wat hulle daar sien? Nou jy kan net dink, as jy dalk 'n advokaat wil word eendag, maar op jou Facebook bladsye van 10 jaar terug was daar snaakse foto's, hoe gaan hulle jou dan toelaat om 'n advokaat te wees? Ons leer jou ook hoe om die omgewing waarin jy is skoon te hou. Want in jou werksplek gaan daar van jou verwag word dat jou kantoor of jou werkstasie ook skoon gehou moet word. So baie van die goed wat ons doen by die skool waarvoor jy nie aldag lus is nie, is alles goed wat ons deel maak van hoe om jou te leer om eendag reg te wees vir wanneer jy gaan werk. So, dis hy. Ek het vir julle beloof, julle gaan nie vanaf vandag huiswerk kry nie en dit is so, maar ek wil hê jy moet deur hierdie hoofstuk gaan maak die notas in jou boek soos wat ek die notas hier het. Trek jou teerekeninge en jou grootboekrekeninge en dan wanneer ek jou weer sien in die klas, dan doen ons een van hierdie volledige oefeninge saam. Nou tot ek jou weer sien, bly in jou huis, bly veilig. Totsiens.